car all packed and ready. The whole boot is full. And then this whole area. And Mom is going to sit here on the side. Oops. You won't believe how many things there were. And it's all in the car. Hey, Fudgy, and I brought you food as well, hey? I brought you food. That's it. And you're going to look after the house. Yes. Okay. Yes, proof for his side upset. Hallo, masker af. Ja, daar. Ik ga maar zo eet. Hoe gaan je eet met het aan? Ik eet met hem. Wel zijn. In 200 meters, you will arrive at your destination. Market partner, a level sweet, rest over the sweet sector. Did you buy it? Yeah, buy it. Go, it won't be sweet. Hello. Yeah, long ears, I'm quite quiet. Okay. Yeah. Ah, kom je kleintje. Wat doet man nog? Daai, raai goed. Nee, waarom heb je mijn vis toegestaan? Nog net, ik ben hier mijn vis toegestaan. Dat was hem hier. Ik heb een lied in dit nou, man. En ik ken ons even graag. Kijk eens om met een wat te gaan. Hoe lijkt jou nog? Dit is wet wipes. Dit is voor wanneer ons hier is en voor wanneer jullie... Jullie backpacks kan pakken of blijven gekopen. Nee, en die backpacks wat blijven jullie gekopen. Ja, dat is baie zwaar. Zo, dat is een LED, dat is baie scherp. Jullie blijven. Nee, zo zien jullie nou. Nee, daar kom niet zo. Die altijd aan. Klokken also, heel vrouwding scherp. En nu in jouw oor nu, kun je oor beschouwen. Ik heb gezien wat de maak is. LED lights, ja. Maar die zit ik nog wel pakken. Wel, LED, wel. Alles is allemaal dezelfde in hier. Kijk dat. Maar ideal. Ja, tussen elkaar. Wat is het? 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 Wat Met de maaltijd heb je die kennis gezien. Sweet potato, die zullen wat is sweet potato? Ja, andere rijen als die hele kamer. Dat is niet wat de rijen. Ja, dat is niet wat de rijen. Ik heb het niet lang gehoord. Anders moeten ze maar afzetten op de voedsel. Allemaal leeg. Klei, wat maak jij? Ik decorij die tafel en ik is mos. Mooi koek wat je aan het opgemaakt hebt. Oeh, dat is echt amazing. Maar voor nou is dat die... Het lijkt staan. Het klinkt wel mooi wat ik gemaakt heb, maar anyway. Het lijkt mooi. Dat is chocolate en vanilla. So, dat is een stukje chocolate. Hij is zo gebouw. Had je al die ice creams gekregen? Hey, leeg jullie lekker. Ik heb het zelf gemaakt met plastic icing. Wow, dat is prachtig. Prachtig. Dank je. Mooi. Ach, mijn moeder. Oeh, maar is lekker. Dit is ek nodig. Mag een klim gauw in. Waar? In die dam? Ja. Nee.
Al my koek opgeëet. Amper alles. Wat zoom in kulai. Yes. Ek dink ek moet my hemp uittrek. Kan jy gewag maar. Ek kry hom vir jou op. Hulle die sport vir my krop. Wat gaan jy met dit vang? Wat soop daar hoor? Ek dink ons moet aan die ander kant omgaan elke keer, want weet jy wat? Gisteraand het ek so erg daar geval, my knie is so seer. Harlin, wag net en daar is hoe kan ons gaan daai kant toe kry, jy moet skoene aantrek. O. Kyk vir my. Ja, man. Kan jy onder die water sit? En dan gaan jou hare mos nat word. Hé? My ouma het altyd vir my sê wanneer dit reën en ons swem, dan moet ons onder die water in. In die reën. En ons moes onder die water swem, so het ons hare nie nat word nie. Ek het al lekker nat gegooi toe ek gestap het. Met my dag. Met jou dag. Ja, ek het my dagkleer. Het my dagkleer. Dis haar swemkleer, ja. Dit het haar dagkleer. Wat is dat? Dit is die type kip, hy wil gat nie breek. Lyk soos 'n eysterklip. Ek dink dit is 'n baie waardevolle klip. Jy gaan hierdie klip moet hou en as jou bed sit. Ja, ek gaan. Ek gaan my special kast. Ja, sit hom in jou special kast. Al my special kast. Ja, man. Ek kan sommer voel as jy hom vashou. Ik kan het niet. By jou. Kyk. So hulle gaan nou wys vir Megan in die voetjie. Ek het nog eens in die boetjie gery nie. Ek glo ek was die voetjie. Kom hier, kom aan. Hulle kom by die water net te kyk. En ek kan nie sien waar nie, jy moet maar kyk. Wat doen? Ja, hy was onder pappa se bonnet voor in die kar. En toe skool hom oral te hoor hom. Seker se flappies. Oor dat ek gesê het Thank you.
gaan kyk wat in die curry is. Okay. Wow, jy is kunstig. Waar kan mense jou kunst sien? Op Instagram cv_art. Wow, okay, so vir mense sê. My naam is Reef. Ek is 6 jaar oud en ek ry perd. Wow, lekker, ons gaan van jou perd video sien, ne? Cool. Wat gaan jy nou doen? Ek gaan bietjie gaan swem, maar ek wag nie gou eers vir my maatjie. Okay, cool. Waar is jou maatjie? Sy trek nie vir 'n korf te kan. Wie is jou maatjie? Dit is Arnie se ma. O, sy jou maatjie. Ja. gaan jy nou swem of wat? Okay, let's go. Okay, vertel. Ja. Wat vang hy daar? Hy probeer om kap op die ijs te vang. O. Jy moet net pas op vir daai visstok, hoor. Jy moet eintlik hierdie kant toe swem, hoor, hierso. Na Ries. Ja, hierso sal lekker wees, net hier. Maar pas op vir hulle visstok soos hulle dit gooi, jy weet. Ons weet nie hoe om dit op hier na gooi. Ja, nee, ek dink kom ons swem. Kom ons swem daai kant. Jy sien daar by daai mense, moet ons daar gaan swem? Nee. Ons moet seker weer sandskry. Ons bly hier. Doro. Doro. Bananas. Dit gaan jou hoog gaan. Dit gaan jou hoog gaan. Okay, wacht nou. Wacht nou. Hoe hoorde dat? Is jy sjebet? Is jy oorbel, Nora? Ek sien die blimpie nie. Slapende skoonheid. Gaan jy nou weer huis toe? Nee, dan nie. O, waar gaan jy heen? Ek wil net iets anders op. Okay, want julle moet saam bly. Kyk, jy maar sussie, gaan net so van die loop swem by. Ja, jy dink sies kom. Ja. Julle moet net nie my met daai hoek gooi nie. Wat doen jy, Megan? Ek eet 'n vis. En wat nog? Ek teken. We can do that. We can do that for you. Yes. So, is it a... Working and working. Ja.
Yeah, toast. Kijk hierdie ene. Hy wil nie vas nie, maar ons nou kyk. Hierdie ene lyk oral. Ja. Toast dit, hoe lang los maar dit so? Ek weet nie, kyk manne. Kan jy hulle swem? Ja. Ek sê ek kan nie bo water swem nie. Ja, sy kan nog net soos onder water. Sy noem vir jou maatjie. Is so cute. Sy sê ons is saam met my maatjie. This is sweet, isn't it? Ja, sy is 'n regte model hier, hè? Ja. Is dit lekker, Luna? Ek en Megan is poeghuis van die eerste. En jy vanavond in allemaal een beetje klaar. O, jy lig die streepjes uit al die andere. Dit is my beste ongeluk in die man. Ja. Dis op jou braai. Nog 'n vier hierso. Braai vir jou. Kyk hier so lekker skaap chop. Nee. Ek soek nie vleis nie. My skaap is mos vegan. Hy eet mos gras. Net gras. Kyk daar, daar swem oupa hulle. Vygeboom, wat maak jy?